julle, dis weer tyd vir genesing uit die hart. Baie welkom aan elkeen van julle wat saam inskakel vir 'n halfuur lank wat ons net so bietjie gaan gesels, bietjie inspirasie vir hierdie nuwe jaar. Ons is in 'n splinter nuwe jaar, Januarie is nou amper verby, so dis nog nie te laat vir nuwe inspirasie vir 2026 nie. Wat is jou doelwitte? Ons gaan bietjie gesels oor wat dit beteken om Jesus te volg. Dis 'n baie belangrike topik om jou af te skop. So julle, het jy al ooit gewonder wat dit beteken ooit om Jesus te volg? So wil jy kies in 2026 om Jesus te volg? As jy nog nie het nie, dan het jy 'n kans om Jesus te volg in 2026. So om voluit te gaan vir hom. So kom ek daag jou uit om 'n keuse te maak vir 2026. Mense, moenie alleen sukkel nie. Ons is 'n genesingsspan. Ons is 'n span beraders, intercessors landwyd. As jy wil betrokke raak by genesing uit die hart, is jy meer as welkom. Ons funksioneer in een liggaam, siel en gees. So, dan is jy nie alleen nie. So, ons elkeen wonder, hoe moet ons Jesus volg? Om Jesus te volg is nie so gecompliseerd soos ons dink nie. Ongelukkig beteken dit ook nie altyd wat sommige mense dink dit beteken nie. So wat dink julle, wat beteken dit om Jesus te volg? Maar kom ons begin by die begin, sodat ons kan verstaan wat dit beteken om Jesus te volg. Wat beteken dit vir jou en vir my? Die eerste disippels. Onthou jy die verhaal van die roeping van die eerste disippels? Ons lees daarvan in Matteus 4 vers 18 tot 22. In beide die Matteus en Markus weergawe staan een frase uit: volg my. So daar is die opdrag in die woord, volg my. En as ons lees van die roeping, dan sien ons dit weer, volg my in Lukas 5 vers 27. Dit lyk asof dit Jesus se standaard uitnodiging was om die 12 manne wat hy gekies het om sy eerste disippels te wees. Volg my. Waarom hulle geroep word? Nou wonder jy dalk waarom Jesus spesifiek hierdie 12 mans uitgekies het. Wat was so spesiaal omtrent hulle? Ek dink die grootste rede was omdat hulle bereid was om hom te volg. Van Petrus en Andreas lees ons dat hulle besig was om vis te vang. Jesus sien hulle en sê, volg my. Hulle los onmiddellik hulle nette en volg hom. Dit staan in Markus 1:17 tot 18. So sal jy als net so kan los en net vir Jesus volg. Wat is jou stokperdjie? Wat is jou begeertes vir hierdie jaar? Wat sit jy bo in jou lys? Ons lees dieselfde van Jakobus en Johannes ook, dat hulle Jesus volg. So die hele skrifte is volg my. Nie een lees ons dat een van die manne eers op die saak oordink het nie. Hulle het dadelik net besluit om Jesus te volg. Kan ons ook daai warmte begeerte kry vir 2026? Nee, hulle het eenvoudig alles laat staan om vir Jesus te volg. Vir 3 jaar het hulle dag na dag saam met Jesus geleef en geleer wat hy hulle geleer het. En hy het hulle die woorde, die waarhede van God geleer. Op hulle beurt moes hulle weer uitgaan en doen wat Jesus gedoen het. Hulle moes vir ander wys hoe Jesus opgetree het. Hulle moes sy woorde met ander deel en hulle lief hê, soos hy hulle lief gehad het. So en ek en jy word ook geroep. Jy's geroep. Nog voor jy in jou moeder skoot was, is jy geroep. Maar mense, ons moet net bereid wees en gehoorsaam wees. Net soos Jesus vir die disippels gesê het, volg my, sê hy dit vandag steeds vir mense. Hy het dit ook
vir jou en vir my gesê, wanneer ons daardie woorde hoor en die keuse maak om hom te volg, begin hy 'n pad met ons stap. Op verskeie maniere, maar veral in die woord, in gebed en deur die Heilige Gees openbaar Jesus homself aan ons. Ons moet net ingestel wees om sy stem te hoor. In die Bybel sien ons wat hy doen. Ons hoor wat hy sê, ons word ook die waarheidswoorde van God geleer. Dit help ons om hom beter te leer ken en stel ons beter in staat om hom te volg. So die doel van ons roeping. Jy het dalk nou weer 'n vraag. Dalk wonder jy waarom die Here jou geroep het. Net soos die disippels elke dag met Jesus gespandeer het en so baie dinge omtrent hom geleer het, wil hy ook hê jy moet tyd met hom spandeer. Koop daai tyd uit, delf in die woord. Bid gedurig. Hy wil jou alles omtrent homself leer en soos jy leer, gaan hy jou verander sodat jy al meer soos hy kan word. Strewe daarna, strewe hierdie jaar na heiligmaking. Bietjie vir bietjie het hulle tyd met Jesus, hulle verander sodat hulle ook soos hy opgetree, gepraat en liefgehad het. Ons moet strewe om soos Jesus te wees. En dit presies is hy, met jou en met my ook. Dis wat hy met ons wil doen. Hy wil ons verander na sy beeld en ons dan gebruik om ander te wys wie hy is. Deur ons woorde en dade wil hy homself aan ons bekend maak sodat hulle hom ook kan ken. So, om Jesus te volg, jy sien, om Jesus te volg is veel meer as om hom te aanbid. Om Jesus te volg beteken ek word soos hy. Ek begin om dinge te doen soos ek in die woord sien hy dit doen. Ek lees sy woorde en maak hulle my eie. Dis begin, ek praat soos hy praat. Verder sien ek hoe hy mense liefgehad het en ek doen dit ook. Die woord leer ons. As ons nie die woord lees nie, gaan ons nie weet nie. In Afrikaans het ons 'n baie mooi woord, naap. Dit is wat dit beteken om Jesus te volg. Om Jesus te volg beteken ek naap hom of boots na wat hy gesê en gedoen het. En gelukkig hoef ons dit nie in ons eie krag te doen nie. Nee, ons het die Heilige Gees en die krag van God in ons om ons daarmee te help. Vandag wil ek jou aanmoedig om Jesus te volg, om te kies om hom te volg. Doen wat Efesiërs 5 vers 1 ons maan om te doen, volg dan die voorbeeld en God as geliefde kinders. Laat die Heilige Gees toe om jou te verander na Jesus se beeld en gaan leef dan daardie beeld uit na ander toe. Volg hom. Dis baie belangrik. Dan is daar dis eienskappe van 'n disipel. Kom ons kyk 'n bietjie na die eienskappe van die disippels. Dis belangrik. Die Bybel leer vir ons spesifieke eienskappe van iemand wat 'n disipel van Jesus is. Is hierdie eienskappe deel van jou lewe? So wat sal daai eienskappe wees? In Matteus 28:18-20 lees ons 'n baie belangrike opdrag van Jesus. Hierdie opdrag is gegee net voor hy opgevaar het na die hemel. En so dit is een van die laaste dinge wat hy vir sy disippels gesê het. Kom ons lees dit saam. Jesus kom toe nader en sê vir hulle, aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. Gaan dan na al die nasies toe en maak die disippels my disippels. Doop hulle in die naam van Jesus en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou, ek is by julle in al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. Het jy opgelet dat Jesus sê ons moet disippels maak van mense en dan moet ons hulle leer om te onderhou wat hy beveel het?
Ongelukkig is ons meeste van die tyd net gefokus daarom dat mense gered word. En wanneer Jesus aanneem as verlosser, beweeg ons aan die volgende persoon. Ons los die nuwe bekeerlinge sommer so op ons eie en hulle maak self reg te kom. So ons moet mense ondersteun. Ons kan nie net hulle tot bekering bring en laat los nie. Dit beteken ons maak nie regtig disippels nie, net bekeerlinge dan. Maar wat beteken dit nou eintlik om 'n disipel te wees en hoe ek 'n disipel is? Maar wat beteken dit nou eintlik om 'n disipel te wees? Kom ons kyk 'n bietjie na wat Jesus oor 'n disipel gesê het. 'n Disipel is gehoorsaam. Soos ons hierbo gesien het, sê Jesus die volgende in Matteus 28 vers 20. Julle moet vir hulle leer om gehoorsaam te wees aan alles wat ek vir julle gesê het. 'n Disipel spandeer tyd in die woord om te leer hoe God dinge doen. Uit die woord leer hy ook hoe God dink en praat. So in die woord leer jy dit. En dan gehoorsaam moet ons wees wat ons leer. Ons moet gehoorsaam wees wat ons lees en leer uit die woord. Getrouheid aan die woord. In Johannes 8:31-32 lees ons, toe sê Jesus vir die Jode wat in hom glo, as julle aan my woorde getrou bly, is julle waarlik sy disipel en julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. 'n Disipel van die Here is ernstig oor die woord van God. Sy bly getrou aan wat die Here haar geleer het. Sy spandeer genoeg tyd in die woord sodat sy dit regtig ken en dit is nie maar net kopkennis nie. Nee, dit is 'n daaglikse ervaring van alles wat Jesus vir haar aan die kruis gedoen het. 'n Disipel ken die waarheid en dit maak jou vry. So, die dra van baie vrug. Dra jy vrug? Wat beeld jy uit wanneer jy beweeg in Pick n Pay en in 'n apteek of in Clicks, waar ook al? Watse vrug dra jy uit? Vriendelikheid of hoogmoed, selfsug, wat ook al? Ons moet vrug dra. In Johannes 15 noem Jesus homself die wingerdstok en ons is die lote. In vers 7 en 8 sê hy, as julle in my bly en my woorde in julle, vra dan net wat julle wil hê en julle sal dit kry. My Vader word juis daardeur verheerlik dat julle baie vrug dra en my disippels is. 'n Disipel dra vrug, nie net 'n bietjie nie, maar baie. En soos die disipels die pad saam met die Here stap, word die vrug wat jy dra al hoe meer. Die vrug is 'n uiterlike teken van 'n innerlike verandering en dit verheerlik die Vader. So dit is so belangrik dat ons kan besef hoe belangrik dit is om vrug te dra. So, om vrug te dra in Christus, om vrug te dra is nie opsioneel vir God se kinders nie, maar hoe doen ons dit? Jesus gee self vir ons die antwoord en leer ons hoe in Johannes 15. 'n Tuinier was baie besig om bossies uit te trek wat tussen sy arbeidplante opgekom het. Hy het dit al die hoeveelste kere gedoen, maar die dag leer die arbeidplante hom 'n geestelike les. Baie van die arbeidplante het teer uitlopers wat soos armpies in verskeie rigtings gesprei het. Die dun groen stingeltjies kruip al met die grond langs en as dit ongeveer 15 cm lank is, dring die punt die grond binne en ontwikkel wortels. Na 'n rukkie verskyn klein blaartjies bo die grond. Die hele tyd was die klein plantjie homself vestig, ontvang hy die nodige voeding vanaf die moedersplant deur die uitloper. Sodra die nuwe plantjie
gevestig is, hervat die uitloper sy reis en groei weer 15 cm. Word die proses oor en oor herhaal en die hele tyd word die nuwe plantjie gevoed deur die oorspronklike moedersplant. Die tuinier vergeet heeltemal van die bossies en fokus net op die moederplant wat die een na die ander uitloper uitstuur en nuwe plantjies vestig terwyl sy die hele tyd die nuwe plantjie voed. O Here, roep hy uit, maak my soos hierdie arbeie, help my om uit te reik en vrug te dra. Die wingerdstok en die lote. In Johannes 14 vers 16 lees ons die laaste gesprekke wat Jesus met sy disippels gehad het voor hy gekruisig is. Vandag gaan ons 'n bietjie kyk na die eerste gedeelte van Johannes 15. Dit is seker een van die bekendste gedeeltes van hierdie gesprekke en ons kan sommer baie daaruit paar. In hierdie gedeelte vergelyk Jesus homself met 'n wingerdstok en ons as gelowiges met die lote. Ek is die wingerdstok, julle is die lote. Wie in my bly en ek in hom dra baie vrugte, want sonder my kan julle niks doen nie. So ons moet nooit iets in ons eie krag probeer nie. Dit is so belangrik, hoe om vrug te dra in Christus. Die wingerdstok is soos die moedersplantjie in die storie wat ek vir julle nou voorgelees het. Dit neem die nodige voedingsstowwe en water uit die grond en voorsien dit as die lote. Sonder hierdie voedingsstowwe gaan daar nie blare of druiwe aan die lote groei nie. Maar as die regte hoeveelhede op die regte tye voorsien word, neem die natuur sy loop en al die prosesse wat God daar gestel het om te verseker dat 'n plant groei en vrug dra, val 'n plek en met oestyd staan die wingerde vol van die geurige druiwe, of wat se vrug dit ook al is. Jesus is soos hierdie wingerdstok. Hy voed die lote met al die geestelike water en voedsel wat nodig is vir hulle om te groei vir vrug, om vrug te dra. Hy voed nie net die lote nie, maar die onderhou ook. Ons sien dit in vers 5 waar hy sê, wie in my bly en ek in hom, dra baie vrugte, want sonder my kan julle niks doen nie. Sonder Jesus kan ons nie regtig vrug dra nie. Ja, partykeer kan daar dalk iets ontwikkel wat soos 'n vrug lyk, maar dit hou nooit lank nie en vergaan gou. Want as jy nie gedelf is in jou woord nie, gaan dit vergaan. Ons het Jesus nodig om ons in staat te stel om die ware vrug te dra. So wat is die vrug? Nou wonder jy dalk, wat presies is hierdie vrug waarvan Jesus praat? Is dit die goeie werke wat ek doen, omdat ek hom liefhet en in hom glo? Of is dit dalk die hoeveelheid mense wat ek na hom toe lei? Die woord gee vir ons die antwoord in Galasiërs 5, vers 22 en 23. Die vrug van die Gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Dit is die vrug waarvan Jesus praat. Sien jy? Soos jy kan sien, is dit nie moontlik vir ons om hierdie vrug te dra sonder sy hulp nie. Ons kan dit nie alleen doen nie. Weereens sien ons dit, is hy wat in ons is, wat dit moontlik maak, deur die Heilige Gees, om hierdie vrug te dra. So laat toe dat Heilige Gees jou restoreer en vernuwe. Bly in hom. In vers 5 lees ons dat Jesus in ons bly en dat ons in hom moet bly. Vers 7 vat dit nog 'n stapie verder en sê die volgende: as julle in my bly en my woorde in julle. Ons leer 2 dinge wat ons moet doen uit hierdie verse. Ons moet in Jesus bly en ons moet toelaat dat sy woord in ons bly. Hy doen dit vir ons. Hoe
doen ons dit? Om in Jesus te bly, is om in 'n aktiewe verhouding met hom te hê. Dit is om tyd met hom in sy woord en in gebed te spandeer, sodat hy ons kan voed met die woord. Dit is ook om elke oomblik van die dag naby aan hom te lewe en hom te vertrou met ons hele hart. Ons het gesien dat Jesus sê dat ons moet toelaat dat sy woord in ons bly, wanneer ons so vol is van die woord, dat ons harte en gedagtes beheer, sal ons telkens kies om met die krag van die Heilige Gees daaraan gehoorsaam te wees, en sal die vrug van die Gees inderdaad in ons lewens groei. Totaal oorgegee, daai totale oorgawe, om in Jesus te bly, en sy woord in ons te leef bly, vra ons totale oorgawe in hom. Dit vra dat ons heeltemal aan hom onderwerp en hom lief te hê, bo alles en sy woord die hoogste gesag in ons lewens te maak. Dit vra van ons om sy wil te neem as ons wil, sy manier van doen as ons manier van doen, sy woorde as ons woorde. As ons nie hierdie dinge doen nie, gaan ons sukkel om Jesus te bly en om sy woorde in ons te laat bly. Ons gaan nie 'n oop kanaal wees deur die Heilige Gees kan vloei om ons die krag en die vermoë te gee om vrug te dra nie. So mense, dit is belangrik om tyd uit te koop vir die woord. Maar as ons totaal aan Jesus oorgegee lewe, as ons in hom bly en onsself volmaak met die woord en dit toelaat om in ons harte woning te maak en ons te beheer, dan gaan ons nie net vrug dra nie, maar ons gaan baie vrug kan dra en so die Vader verheerlik. Tyd saam met Jesus is baie belangrik. Mense lewe val soms so uit mekaar as jy hom agterlaat. Sit vandag tyd op sy om by Jesus stil te word. Vra hom om jou te wys of jy elke dag in hom kan bly. En of daar tye is wat jy jou eie ding sonder hom probeer doen. Gesels met hom oor die woord en oor inname van die woord. Vra hom om jou te wys wat jy kan doen om jouself met meer woord te vul, sodat dit jou hart en jou gedagtes kan beginne beheer. Sê vir hom jy wil totaal aan hom oorgegee word, jou hele lewe oorgee. Vra hom om jou daarmee te help. En laastens, vra hom om jou te help om te alle tye deur sy Gees beheer te word en om in jou en deur jou vrug te dra wat die Vader sal verheerlik. Daar waar jy beweeg, moet jou heerlikheid kan skyn. Mense moet Jesus in jou kan sien. So mense, ek wil julle aanmoedig vir 2026 om al die eienskappe te gaan uitleef. Dis 'n daaglikse proses, dis nie maklik nie. Soms faal ek self as mens, maar ons moet altyd weer kan opstaan en weer probeer. Ons moet nooit gaan lê nie. So ons is 'n bedieningsspan, genesing uit die hart. Ons het verskeie platforms, WhatsApp groepe waar jy kan aansluit. Ons het gratis Bybelstudie. Ons het ook innerlike genesingskursusse wat ons aanbied. So mense, hou dop, hou Facebook dop, die advertensies is links, klik op die link, wees gehoorsaam, kies hierdie jaar uit om gesond te word, moenie alleen sukkel nie. Jesus het ons gemaak vir verhouding, moet jouself nie isoleer nie. Ons is gemaak vir 'n liggaam, siel en gees, elke liggaam moet funksioneer. Ons kan nie op ons eie nie. Mense, ons het 'n span nodig wat ons rit toe bid. So kom en raak deel van die span. So mag julle geseënd wees.
Mag die Here julle ryklik seën en gaan hierdie jaar en volg Jesus. Tot ons weer gesels.